Toe ek uitgenooi is om by Compassion aan te sluit om voorspraakwerk te doen, het die area direkteur op hierdie stadium, Raymond Kwang, vir my 'n vraag gevra. Toidits, ons het hierdie hoeveelheid kinders geborg, maar wat van die res? Wat van die kinders in Laos? Wat van die kinders in Cambodia, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Nepal, Bhutan? Nie net kinders binne die kerk nie, maar nog meer belangrik, kinders buite die kerk. Die straatkinders, die wat betrokke is in kinderarbeid, byvoorbeeld die wat bakstene maak in Pakistan. Daar is 3 tot 6 jaar ouwe kinders wat bakstene maak in fabrieke in Lahore, in Goranwala. Wat is die rol van die kerk vir hierdie kinders? Klip 9 Good. Basies, die kerk moet kinders red van die koninkryk van die hel en hulle bring na die koninkryk van die lig en die vyand hou nie daarvan nie. So, ons moet bid. Vooral ons wat in vryheid bly. In lande soos die VSA, Kanada en die Filippyne. Ons is so geseend want ons is vry. Sommige van ons broers is nie vry nie. Maar as jy kyk na wat hulle deurmaak, wow! Jy sal vernederd en skaam staan as jy hul geloof sien. Selfs al kry hulle swaar, sal hulle na jou kyk en vir jou sê, dit is die sleutel. Geen pyn, geen wins, geen kruis, geen kroon. En dit is die passie wat ons ook kan deel met kerke, sodat hulle sal passievol wees om kinders te help. Hulle sal vir die kinders omgee, nie net kinders in die kerk nie, maar meer belangrik, kinders buite die kerk.